Vriende, goeiedag en welkom hierso by Ballito Gesinskerk se kuierhoekie. Ja. En saam met ons vanoggend, saam met my kuier vanoggend Joni en Dian, en ons wil so 'n bietjie vir julle vertel wat is op die spyskaart van ons gemeente hierdie kwartaal. Nou, ons gaan so 'n bietjie stout wees. Ja. Ons gaan met die nagereg begin. Die lekker deel. Ja. So wat is eerste op die nagereg? Ja. Ons het so die hele Augustus is lekker vol. Die 20ste Augustus het ons kerk die golfdag aan die gang. So daar is nog 'n paar plekke vir gate borg en vuurballe, maar dit gaan 'n lekker dag wees vir ons almal om lekker te speel. Yes. Ja, so in my taal is dit slaan en soek, is nie golf. Of iets anders en soek. Ja. Goed, en net die dag daarna, as jy nou lekker uitgerus het, die Vrydag aand het ons Joshua na die reën hierso. Ja. Nou, Hooplik reën dit nie Donderdag dat hy na die reën. Ja, dit is nou ja. Of is dit voor die reën? Ja. En ek wil ook vir julle sê, die wat julle nou nie van hom ken nie, dit het niks met landbou te doen, sy naam nie. Hy's 'n musikant. Hy's een van ons goeie musikante. Ja. Jy kan gerus na sy musiek gaan luister en daardie Vrydag aand, barnyard-styl, net met 'n piknikmandjie, bring jy jou eie eetgoed, eie drinkgoed. Ja. En ons gaan kuier dat die busies weer. Ja. Tot na die reën. Ja, tot na die reën. En dan kom met sy hele band, so daar is 6 van Ja, dit is vol. Hele band kom. Ja, So. goeie musiek. Ja. En wat is daarna? Wat is dan volgende? Dan is dit ons vrou lief damesoggend Yes. met Fransja Boys. En dit is die Dis die 29ste 29. Augustus. Yes. En ons is verskriklik opgewonde om hom as gaskunstenaar te hê. Ja. Is Fransja Boys van Hoe Sit Samelewing. Hy is skreeusnaaks. Ja. En sy praatjie gaan handel oor stap en styl. Okay. En dit pas so mooi by ons vroulief se sy is jaar tema. Ja. Sy is uniek. Ja. Haar pad, haar styl. So hy gaan 4 verskillende pare skoene. Basies ons op 'n reispad met 4 pare verskillende skoene. Okay. Oh ja. So dit gaan oor die storie van elke paar se uitdagings. So dit gaan oor elke unieke vrou se uitdagings in die lewe, haar oorwinnings en haar storie en dan ook haar styl. Ja. So die dresscode is dat jy jou gunsteling skoene moet aantrek, jou gunsteling paar skoene of dan 'n unieke bykomstigheid. En ons gaan blykbaar lag, ons gaan blykbaar so 'n bietjie huil en ons gaan selfs dans. Ja. So dit is baie lekker. Ek is nou jaloers. Ja. Sal ons ons iPod uitskiet? Ja. Die lang hare. Die lipstifie aansit, daar kom julle. Dit klink baie baie lekker. So vrouens, die 29ste. Dis die 29ste. Saterdag. Ja, 9:30 maak die deure oop. Ja. Ons gaan ietsiekie lekkers voor die tyd eet, ons gaan ietsie lekkers na die tyd eet. Ja. R200 'n kaartjie, bring jou suster, jou vriendin, jou buurvrou Yes. en kom kuier saam. Yes. En dan wat is dan? So vir Janie de Tooy. Janie de Oom Tooy. Janie de Tooy. Die Ken jy derde, hom darm? die 3 September, die donderdag. Vriende, ons ouer mense sal vir Janie beter ken. Janie is regtig een van die baanbrekers van Afrikaanse musiek en ek bedoel dit regtig. Hy en Koos Du Plessis het jare terug het hulle begin met 'n kamermusiek daar in Pretoria. So ons is bevoorreg om vir Janie hier by ons te hê. Regtig bevoorreg om hierso te hê. Hy maak mooi musiek. Dis nie die bokkie ek is lief vir jou baby blue tipe musiek nie. Ja. So ons nooi vir jou uit die donderdag aand. En dit gaan saam met Sop en sharing. Sop en sharing. Lekker. Ja. En daai kaartjies is al R100. Dis 'n R100 Ja. en hy bring ook sy pianis saam, né? Nee? Yes, ja, wat hom gaan begelei. Mm. So dit is op ons nagereg. Spyskaart. Spyskaart. Ja. Wat is ons Ja. hoofgereg? Ons hoofgereg is ons kwartaaltema, saam met die lewende God, nuwe tree saam met die lewende God, tree van genesing. So ons wil 'n bietjie stil staan in hierdie kwartaal rondom genesing, rondom innerlike genesing. Ons almal het dit nodig op een of ander manier. Ja. So ons gaan ons eredienste gaan ons daar ook stil staan. Ons nooi vir julle uit. 16 Augustus, ons jong mense wat belydenis van geloof aflê, nagmaal en broodbreek ook. Ja. Lekker kuiergeleentheid na die tyd saam met hulle op te vier en spesiaal. Ja, baie baie spesiaal. So ons nooi vir julle daarna toe ook uit. Ons sien baie daarna uit. Eerskomende Sondag, nou oormôre, het ons doop, ook 'n spesiale doop van 'n gesinnetjie in ons gemeente. Ons nooi vir julle uit. Ons wil vir julle baie dankie sê. Jog, daar is soveel mense wat help met ons spyskaart. Ja, al die aksies. Ja, ouens wat bereid is om op 'n Saterdagoggend pannekoek te bak en daar te staan, vetkoek te maak, koeksusters te maak. Mense wat bereid is om in bedieninge betrokke te wees. Mense wat bereid is op 'n Sondagoggend om koppies uit te sit, koffie blomme mooi te maak op die verhoog. Die blomme mooi te maak wat die dominee vergeet om dankie voor te sê. En daar is so baie goed, mens kan amper nie alles onthou nie. Ja, so lekker. Ja. Almal leef net so lekker. Ja. So ja, ons wil vir julle uitnooi. Kom geniet hierdie spyskaart saam met ons. Dankie dat jy deel is van ons gemeente. Dankie vir elkeen se aandeel en ja, dankie dat ons saam as 'n span ook kan werk. Hierdie dinge aan mekaar sit. Dit is baie lekker. Ja. So ons sien uit. En 'n lekker dag vir julle. Geniet dit. Ja. Totsiens. Ja, totsiens. Cheers.